Baie dankie dat jy ingeskakel het by Harmonie Gemeente se aanlyn diens. Nou ons het elke Sondag dienste by Hoërskool Bellville 9:15 Sondagoggende en almal is welkom. Ons familiekersdiens is natuurlik op 25 Desember ook om 9:15 en jy is genooi. Nou maar so gepraat daarvan. Dis nou so amper Kersfees, ek kan dit nie glo dat ons al daar is nie. En hoe jy ook al voorberei en hoe jy ook al jou feesseisoen vier, geniet elke oomblik. Dit is so belangrik om 'n goeie fokus oor Kerstyd te hê. En miskien help dit om op 'n eenvoudige manier die volgende vraag vir jouself te beantwoord. Indien mense jou sou waarneem oor hierdie feesseisoen, daar by die huis van die kampplek daar by Hartenbos of waar jy ook al mag wees oor die feesseisoen, sou hulle Christus in jou feestyd raak sien? Sou hulle hom in jou leefstyl vind? Net daar waar jy is, sou hulle Jesus sien? Nou, dis omtrent 'n vraag om jy af te skop, maar dis tog ons opdrag van Jesus self, wees sout en wees lig, ander moet tog ten alle tye Christus in ons lewe kan sien. Nou, hier is ook 'n heerlike tyd van geskenke uitdeel aan mekaar, want ons vier ons Verlosser se geboortedag. En dalk is dit relevant om ook die volgende vraag ten opsigte van Kerstyd en hierdie feestyd te vra. Wat is die geskenk wat jy vandag aan hom sou wou gee? En hopelik is jou antwoord iets in lyn van ek sal graag om my meer tyd aan hom wil gee, my lewe, my beroep, my gesin. En uiteindelik sal ek myself ten volle vir hom wil gee. So het jy al in die stilte van die nag opgekyk na die maanverligte hemel en jou verwonder aan die helderheid van die sterre wat soos diamante skitter? Soms as 'n mens jy so 'n bietjie uit die stad se gewoelheid wegkom, dan neem jy dit 'n bietjie meer waar. Asemrowend. Nou, eeue voor die koms van Christus het Dawid ook so na die naghemel gekyk. En dit wat hy gesien het, het hom so beïndruk dat hy begin het om vrae aan God te stel. En hy vra aan God, Psalm 8 vers 5 sê: "Wat is die mens dan dat jy aan hom dink, en die mensekind dat jy na hom omsien?" En Dawid ontvang 'n goddelike openbaring. Hy het hom net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak en hom met aansien en eer gekroon. Hy laat hom heers oor die werk van die hande. Hy het alles aan hom onderwerp. Vriende, om so in hierdie feestyd net 'n bietjie terug te staan en stil te word en die wonder en uitgestrektheid van God se skepping en sy vermoeienis met ons as mense vergelyk, ja, is 'n nederige ervaring. Dit laat jou baie klein en nietig voel. So ons is geseëndes van die Here met aansien en eer gekroon. Nou daarom word dit vir ons 'n geseënde Kersfees. Want die grootste geskenk, Jesus Christus, is reeds deel van ons lewe. En dis voorwaar 'n geseënde Kersfees. Die koning het gekom en met sy koms het alles verander. Ons betekenislose lewe het sin gekry. Ek en jy is waardevol vir hom. Krag, liefde, selfbeheersing het oorgeneem in die plek van al my vrese. Ons sondes is weggeneem. Ons het nou 'n ewige lewe van oorwinning. Ons is in hom geregverdig. Nou dis amper Kersfees. Nie lank van nou af nie. En dis wat gebeur het. Die lig het na hierdie donker aarde gekyk en gesê, "Daarheen sal ek wil gaan." Hierdie lig het gekom en oor die aarde kom skyn en hier woning kom maak hier by ons. Vrede het na al die oorloë en die seer op hierdie aarde gekyk en gesê, "Dis waarheen ek wil gaan." Vrede het gekom en vir die mens wat na hom soek, rus gebring en 'n onverklaarbare vrede wat ons verstand te bowe gaan. Liefde het gesien hoeveel haat daar op aarde is en gesê, "Hulle het my daar nodig." En liefde het gekom en vir die mense die ewige lewe kom skenk. En so het die mens woord geword. En die woord het mens geword en onder ons kom woon. Immanuel. God met ons. Sjoe, dit maak hierdie feestyd meer as net 'n geseënde Kersfees. Dit maak ons lewe in Christus 'n geseënde lewe. Nou,
Dit is ook so dat elke jaar se feestyd gepaard gaan met 'n klomp besluite. Waar gaan ons wees op Kersdag? By watter ouers is dit hierdie jaar en saam met watter vriende? Wat gaan ons eet en watse geskenke gaan ek kry? En natuurlik saam met Jingle Bells en somer Kersfees aanhoudend in jou ore, breek die frustrasie van nog 'n jaar se Kersfees inkopies. En jy en jou vrou is dalk al klaar so 'n bietjie vies vir mekaar of 'n familierisie het uitgebreek nog voor die eerste geskenke eers gekoop is. Klink dalk bekend, né? Maar dis okay, dis maar deel van die hele familiedramas en geite van elke jaar. Maar deur dit alles met die fokus op die grootste, wonderlikste geskenk, Jesus Christus, wat ons reeds ontvang het, sê Matteus, hy sal 'n seun baar. Jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sondes verlos. En Jesaja die profeet het dit lankal gesê, hy sê, want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouers, en hy word genoem wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader, ons vredevors. Nou om Jesus in jou feestyd raak te sien, vra vir oop oë. Daardie soort wat die wyse manne gehad het, toe hulle sy koms in die hemelruim raak gesien het. Kyk so 'n bietjie op. Dit vra dat jy verby al die glans en die glinster van nog 'n kommersiële Kersfees sou kyk, sodat jy die seun van God sal erken. Hy is steeds hier, hy is in ons midde. Sy aankoms verkondig die teenwoordigheid van God. Jesus praat Immanuel taal. Nie wag, hy is Immanuel, God met ons. Nou daarom dat hierdie feestyd 'n vrolike tyd in sy teenwoordigheid moet wees, raak net weer opnuut bewus van hom. Is die tyd om geskenke van lof en aanbidding te bring aan die koning van die heelal. Sy aankoms het ewige nuwe lewe gebring vir God se nuwe volk. Jesus is God met ons en daarom wens ons graag oor hierdie tyd vir mekaar en vir almal rondom ons 'n geseënde Christusfees toe, 'n geseënde Kerstyd toe. Johannes 3:16 sê dit en jy ken dit, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige seun, enige gebore seun, Jesus Christus, vir ons gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan, maar dat ons 'n ewige lewe kan hê. Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader vir die grootste geskenk van lewe. Dankie Jesus Christus dat U bereid was om mens te word vir ons redding en ons vrymaking. Dis vir ware geseënde Christusfees vir ons almal. Help ons om ons fokus, ons oë, ons harte, ons hele leefstyl op U te rig, veral in hierdie feestyd. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen.